Goeiedag guys, hoop julle is goed man, hoop julle is goed. Ik heb er nog een speciale in voor jullie vandaag. Ja, die is die ene kies voor die guys, wat ik nog jullie gaat zien, die ene is voor die guys mensen. Maar zeker jullie subscribe mensen. Zeker jullie like die video, maar zeker jullie share die video, dat die video nog blikken kan gaan. A man without discipline is a man with no identity. Because a man gets known for his discipline. Als hij een man is, als hij niet discipline in zijn leven heeft, dan is het een los voor jou man, because die mannen ne, ooit wordt gekend die ons discipline wat ons het in die leven. Ooit wordt gekend die dingen wat ons doen. Like die week wat ons doen, like die posities wat ons het. You know, dat is liever van een man, you know. Because als hij gaat discipline raken, like hij gaat draf of hij gaat oefenen in iets man, of je beginnen maken video's, ik maak video's, of je vindt jezelf, you know. Wat is die dan wat ik die beste doen met die minste effort? Wat is die werk wat goed voor je geeft? Wat is die gave wat goed voor je geeft op een boot? Dat is jouw werk. Niet jouw werk wat je soberheid doet, niet jouw werk in die topie. God het voor je, ja, ik een man een gave gegeven. Nou krijg je die gave. Dat is jouw identity. Nou bij je van ons mannen ken je onze identity. Maar als je nu identity gaat krijgen, dan maak ons je identity. Ons maak ons eie identity man, wat ons is. Ons maak ons wat ons is. Nou als je zelf maakt, je kan je zelf maken. God heeft veel klaargemaakt. Maar ons nog uitgevind wat die ding is wat voor ons die mens maakt wie ons is. Ons kan je zelf maken. Je moet je zelf maken. Vooral voor goed, hoe kom je van mij gemaakt? Want je hebt jezelf gemaakt. Dus je kan je zelf maken. Ja, guys, je moet niet helemaal even verstaan man. Dat als een man is niks zonder discipline man. Een man is niks zonder discipline. Als je niet discipline hebt, dan is je niet een man. Ik hoor een man wat aan die straat gaat met een mes staan, of mensen gaan erop, of hem kwaai, of like, hij kan het van bekleden, hij wil allemaal slaan, hij wil allemaal sier maken. Hij is een man. Een man maakt die mensen sier. Een rechte man provide voor andere mensen. Een rechte man doet dingen voor andere mensen. Dat is wat de rechte man doet. Je moet niet denken, een rechte man is die persoon wat niet gaat bekleden bij de manier met die feesten. Een rechte man staat op voor zichzelf. Een rechte man staat op voor andere mensen. You know? Een rechte man bekleedt niet altijd. Een rechte man houdt zijn mond en kijkt wat gebeurt. You know? Een rechte man leert andere mensen. Een rechte man protect andere mensen. You know? Zijn geliefdes of vreemdelingen. Als zij bij de huis ligt heel dag, dat is hoe die mensen voor jou gaat kennen. Nou, even jullie moet zo doodgaan nemen. Like, jullie is bij de huis, oké, maak je zaak op de werk, je thuis je verschoning. Vraag voor goed je gave. Hier doen ik aan mijn gave. Nou, wat zijn fout met jullie? Als jullie niet jullie gave kan doen, jullie kief kan doen. You know? Zeg je me terug aan goed. Like, God het voor zo'n kief te geven. Ons moet hij doen. Naar de beste van ons vermogen. Dan geef je terug aan goed. Als we zo'n gave doen. You know, zo ik doe mijn gave, zo ik geef terug aan goed. Zo ik weet, ik moet een leven verwachten van abundance. Want aan de Bijbel staan, God gaat voor jou geven life more abundantly. Wat die betekent met dat is, God gaat voor je zegen als je gave doet. Maar je geeft terug aan hem. You know? Ik wil ooit als mens, je moet goed beginnen dromen. You know, want ooit het een logica gekregen van God af. Die man is de geest van God. So, God gaat bij je tegenwoordig wees in jouw leven als je voor hem toelaat. Die binnen in jouw hart en verstand. Daar is wat God verschijnt. In jouw dromen en visioenen. Wat hij heeft voor jou in de toekomst. So, ons man is baie geestelik. Dis hoekom die duivel is bang vir ons as mans. Die duivel is baie bang vir ons as mans. Because hy weet dat ons in die kerk kan wees. In die kerk kan wees dagelijks. Elke Sondag. Ons is dedicated towards God. You know. Dan gaat hy so bang wees. Hy gaat nie mag het van ons is op die aarde gesit. Die man is op die aarde gesit om die aarde te regeer. Om die aarde te rol. Om die aarde te netjies te om die aarde te discipline, om die aarde te leer van God. Dat is ook om ons is. Maar ze volgen die duivel nie, het Eva ongelukkig gesondig. Dat is ook om dingen op vandag, zoals als gevolg van zonde. Want ons leven in een wereld waar baie zondag gepleegd wordt. Je wil terugkomen naar die toe. Guys, jullie moeten voor mij luisteren, man. Luister wat ik veel zie. Ik is wel jong, maar jullie moet voor mij luisteren wat ik veel zie, man.
Ek sal nie van die feel dit sê nie. Maak nie saak wat 'n dissipline jy doen. Ons as mans doen elke dag dissipline. Ons is dissipline om een keer te roep. Ons is dissipline om na somies toe gaan elke liewe dag. Ons is dissipline om na 'n meisie toe te gaan. Ons is dissipline om sokker te gaan speel. Ons is dissipline om na Boekie en Suster te kyk. Ons is dissipline om slegte dinge aan te vang. Ons is dissipline om goeie dinge aan te vang. Nou ek wil hê julle moet in die goeie rigting ingaan. Wees disciplined towards yourself. Invest in yourself. Kyk na jouself. Maak jouself like ordentlik, maar as jy uitstap by die huis, maak jouself ordentlik, want hy is wat 'n man beteken. Hy is ordentlik in alle tye. Jy praat ordentlik, jy is ordentlik. You know, van goeie maniere gaan laat jy ver gaan in die lewe in. Moenie om te dink jy nou so mis in jou vriendgroepe. Jy kan nie ordentlik wees nie. Nou as jy ordentlik begin raak, dan gaan jy so mis. Dan gaat hulle afval, dan gaat hulle weer raak, dan gaat hulle, hoe kan ek nou sê, gaat hulle verdwyn van jou pad af, you know. Hulle gaan dink, dis mal, hulle gaan dink, joh, nee man. Dus ek wou nie wat ander mense dink van my nie. You know, ek doen die regte ding, want ek is in 'n relationship met God. You know, hoekom sal ek worry wat ander mense so opinie is oor my? Ek doen die regte ding. Ek doen mos iets verkeerd nie. Ek verkondig maar net die woord, you know. So ek wil hê julle moet dissipline wees in die regte ding. Moenie dissipline wees in die verkeerde ding nie, man. Wie is discipline in die regte dinge, want daar gaat God vir jou seën. You know, jy moet van God wees, nee, het is willing man, om te leer, het is willing om sy krag te sit, het is willing dat God sy krag op jou gaat lê en vir jou sal guide vorentoe, vir Heilige Gees, toe God klaar, toe Jesus Christus gesterf word, jy daai opgevaar, hemel toe op die derde dag, om 'n plekkie te oos te gaan voorberei, toe kom jy terug aarde toe, toe was jy klaar hier, die Heilige Gees is binne in ons. Ja, God is in die hemel, maar God lewe in ons, God is op enige plek, op enige tyd, maak nie saak waar jy is, hy is altyd daar. En moenie vir julle worry oor die dinge wat julle nie moet oor worry nie, man. Dus vir instance, julle worry nou oor, waarvanaf kom God? As ek nie weet waarvanaf kom God, dan ek nie glo nou nie. Maar ek, ja mense, julle maak my kwaad, man. Hoekom doen julle nie dit nie? Glo net in God, glo net in hom. Julle moet nie vir julle self Christen noem nie, julle moet nie vir julle self Muslim noem nie, glo net in God in. Roep net na sy naam, Jesus en God, roep net hulle name, bid elke dag. Het sê vir God dat hy moet verskyn vir jou. Doen net dat jou liewe verander. Want ons wil aan mekaar lyk. Asseblief guys, wees gedisciplineerd in die regte ding. That is all way mense, that is all way guys. Hoe julle gaan uitstraal. Kry jou gawe, God het vir julle gawe gegee. Hou jy net 'n week by so baie. Kry jou gift, soos ek doen my gift. Ek verkondig die woord. Kry jou gawe. Be disciplined in the right things. Build yourself up. Invest in yourself. Be kind. Teach other people. Come out of your comfort zone. Moenie gemakkelijk wees. Like, as jy gemakkelijk wees, like ek bedoel, is jou dag in die huis in. Jy gaan nie uit buiten doen. Jy gaan ontmoet die nuwe mense. Jy gaan nie suksesvol wees so nie. As jy wil suksesvol wees, stuur my 'n boodskap. Dat kan ons 'n private communication het. Of jy skaam te wees. Jy kan vir my bel. You know, jy kan vir my inbox. So my Facebook naam is Cheslin Napal. My TikTok naam is Cheslin met 2 N's laaste. Dus my YouTube naam is Prophet Cheslin, you know, in my. So ja guys, stuur my 'n boodskap as jy iets nodig wil hê, as jy help nodig het. So ja guys, sien julle in die volgende video. Active by night. Keep going crazy.